Ek groet jou in die wonderlike naam van ons koning en meester Jesus Christus. Ons gaan voort met ons reeks oor rentmeesterskap. Ons gaan vandag 'n bietjie kyk na die gee-beginsels wat ons in die Bybel kry. Nou, in ons wandel met die Here, in ons geloofsgroei, as ek aan die Here behoort, moet daar by my 'n geloofsgroei plaasvind, praat ons baie van die drie I's. Die eerste I is identiteit. God wil hê dat ons met hom moet, met Jesus moet identifiseer. In ons voor Christus dae van ons lewens identifiseer ons geheel en al met die eerste Adam. Nou, wanneer ons aan hom behoort, identifiseer ons met Jesus. Die tweede I is intimiteit. God smag na 'n intimiteit met elkeen van ons. Wanneer ek identifiseer met Jesus, wanneer ek in intimiteit groei, dan moet ek leer om in my lewe met integriteit te wandel. Nou, vandag gaan ons so 'n klein bietjie praat oor identiteit en die identiteit van Jesus wat vir ons in die Bybel gegee word, wat handel oor die gee-eienskap van God. Ons moet met hom identifiseer. Hy het vir ons die voorbeeld gestel. Jesus het vir ons die voorbeeld gestel van nederigheid. Hy het sy godheid neergelê en hy het as 'n klein, hulpelose babietjie in hierdie wêreld ingekom. Hy het vir ons 'n voorbeeld gestel van dankbaarheid. Hy het vir ons 'n voorbeeld gestel van vergewensgesindheid. En hy het vir ons 'n voorbeeld gestel van wat dit is om te gee. Die woordjie gee verskyn 1369 keer in die Bybel in 1245 verse. Dit klink vir my dis iets wat belangrik, of hoe sê ek? Seker die belangrikste teks in die Bybel wat elke gelowige behoort te ken, is Johannes 3 vers 16. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal gee. God gee sy lewe. God gee vir ons lewe. God gee verlossing. God gee voorsiening. God het die hele skepping gegee, sodat ons daardeur onderhou kan word. Dit is sy groot voorsiening. God het voorbeelde gestel van hoe om te lewe, van die begin van die skepping af. Sy voorbeeld is om te gee, en te gee, en te gee. Dit is deel van sy aard. Hierdie gee-eienskap van God is gewortel in sy onvoorwaardelike liefde vir elkeen van ons. God wil hê ons moet sy voorbeeld volg en ons moet ook gee. Hoe kan ons dit doen? Ons kan ons lewens gee. Ons kan ons tyd gee. Ons kan ons aanbidding gee. En ons kan ons geld gee. Vir wie gee ons dit? Ons moet dit gee vir God. Maar in die heel eerste beginsel wat ons in hierdie reeks gedoen het, was die beginsel dat alles behoort aan God. Niks behoort aan my nie. So, hoe is dit moontlik dat hy verwag dat ek vir hom iets moet gee, as hy alreeds alles besit? Die interessantheid is dat as 'n mens hierdie saak in die Bybel mooi bestudeer, dan wil dit voorkom asof ons hantering van finansies 'n barometer is van ons verhouding met God. Die feit dat ons so dikwels ons hande en ons beursie so styf vashou en wil hou wat ons in is, sê dikwels dat ons verhouding met God laat 'n bietjie ietsie te wense oor. Ek dink as ons kyk ook na hierdie beginsel, dan gaan dit nie oor die geld nie. God is besig om vir ons iets te leer. Hy wil vir ons leer om op hom te vertrou, nie op dit wat ons besit nie. Uit my beperkte skrifkennis wil ek 4, miskien 5 maniere bespreek van gee. Die eerste een is die tiende of die eersteling van die oes. Die tweede een is offers. Dit sluit in om te saai. Die derde een is almoese. Dit is om te gee aan mense wat baie minder voorregte het as wat ons het. En die vierde een is werp jou brood op die water. Ek wil 'n bietjie ietsie daaroor ook sê. In hierdie video gaan ons fokus op die eerste gee-beginsel en dit is die tiende.
Ek sien al hoe rek 'n klompie van julle oë oor hierdie onderwerp. Daar is baie verwarring onder teoloë oor hierdie onderwerp. Ek het so 'n bietjie vir die voorbereiding van hierdie video het ek 'n bietjie gaan kyk wat sê verskillende teoloë en almal is baie ernstig en gebruik die skrifte. En uit die skrifte is daar party wat sê die bring van die tiende is 'n Ou-testamentiese, 'n wettiese gebruik en het niks met die Christene van vandag te doen nie. Dan is daar ander wat met net soveel erns sê, nee, die tiende is vir alle tye, vir alle mense, alle geslagte, is dit geldig en ons moet ernstig aandag gee daaraan. Ek gaan kyk na my eie lewe en aan en af het ek hierdie beginsel toegepas van dat ek 'n jong man was en ek het verskillende ervarings van wanneer ek dit toepas op 'n gereelde basis, getrou en wanneer ek bang word want my finansies is min en ek sien nie meer kans nie en ek stop met die gebruik. Ek gaan die dinge 'n klein bietjie met julle bespreek. Die beste manier wat ek weet hoe om geestelike beginsels vir julle te verduidelik is om te verwys na natuurbeginsels of natuurwette. Daar is 'n natuurwet dat as jy 'n voorwerp neem en jy maak jou hand oop, dan val dit af na die grond toe. Dit is die natuurwet van swaartekrag. Nou geld daai natuurwet altyd terwyl ons hier op die aarde is. Ja, dit is so. Maar ons sien ook baie vliegtuie wat in die lug rondvlieg en wat nie afval aarde toe nie. En om dit te verduidelik is dat daar is ander natuurwette wat ook geld. Die een is as jy 'n voorwerp vorm op 'n spesifieke manier en jy beweeg dit deur die lug teen 'n sekere spoed, dan vorm daar 'n lugleegte bokant die voorwerp en daar vind 'n hoë druk van lug plaas onder die voorwerp en dit hou hom in die lug. Dit is hoe die mens geleer het om te kan vlieg. Kom ons kyk nou na tiendes. Baie kontensieuse onderwerp, ek weet, want ons het geleer dat die prosperity teachers in die VSA, daar's baie van hulle wat skat ryk geword het en hier's 'n klompie van hulle in ons land, dat hulle baie praat oor hierdie onderwerp en miskien is dit die rede hoekom meeste kerke nie daaroor praat nie, want hulle wil nie beskou word as mense wat in daardie selfde groep val nie. Maar kom ons kyk 'n bietjie wat sê die woord oor tiendes. Die eerste wat ons lees van tiendes kom voor in Genesis 14 vers 18 tot 20. En Melchisedek, die koning van Salem, wat 'n priester van God die Allerhoogste was, het brood en wyn gebring en hom geseën en gesê, geseend is Abraham deur God die Allerhoogste, die skepper van hemel en aarde. En geseend is God die Allerhoogste, wat u vyande in u hand gegee het. Toe gee hy hom die tiende van alles. Dis nou Abraham, wat aan Melchisedek, die hoëpriester van God, wat aan hom 'n tiende van alles gegee het. Hierdie, vir die mense wat sê die tiende het 'n wettiese oorsprong, hierdie het plaasgevind lank voordat Moses met die wet gekom het. Ek as ek al die verwysings moet gee, dan gaan hierdie video onmoontlik lank wees en jy gaan nie daarna kyk nie. Daarom haal ek net so 'n paar gedeeltes uit. Genesis 28 vers 20 tot 22 en Jakob het 'n gelofte gedoen en gesê, as God met my sal wees om my te bewaar op hierdie weg wat ek gaan en aan my brood sal gee om te eet en kleer om aan te trek en ek behoue na die huis van my vader sal terugkom, dan sal die Here my God wees en hierdie klip wat ek as gedenksteen opgerig het sal 'n huis van God wees en van alles wat u my gee sal ek aan u sekerlik die tiende afstaan. In Levitikus 27 vers 30 tot 32 word die gebruik van tiendes baie duidelik uitgespel. En hierdie is 'n opdrag, ook al die tiendes van die land, van die graan van die land, van die vrugte van die bome behoort aan die Here. Dit is heilig aan die Here. Maar as iemand van sy tiende iets wil los,
moet hy die vijfde deel daarvan bijvoeg. Wat betreft al die tiendes van beeste en kleinvee, alles wat onder die herderstaf deurgaan, die tiende moet aan die Here geheilig wees. Die tiende was nie 'n vrywillige offer nie. Eindelijk, en ek wil nie daarop ingaan nie, dit gaan die studie hooploos te lang maak, maar eindelijk was daar nie een tiende nie, daar was drie of drie en een derde tiendes gewees. Ons moet onthou dat die volk Israel het direct onder God gestaan. En die tiende is gebruik as een soort van een belasting, wat gehelp het met die onderhoud van die land. Maar ons focus op een specifieke een van daardie tiendes, en dit is die tiende wat afgesonder is, en wat aan die leviete oorbetaal is. En soos wie julle weet, die leviete was verantwoordelik vir die tempeldiens. Hulle was die mense wat, as het ware, die contact tussen hulle en God was. So dit is die gedeelte waarop ons nou focus in hierdie bespreking. Dikwels word die woorde eersteling van die oes gebruik. Daar is verskillende menings oor die eersteling van die oes en die tiende is dieselfde ding. Na my mening behoort dit dieselfde ding te wees. Nehemia het, toe hy die mure van Jerusalem begin herbou het, het hy die volk wat afgedwaal het van God af, het hy begin terugbring na God toe en hy het sekere dinge weer heringestel. Een van hulle was die tiendes. Nehemia 10 vers 35 tot 37. En om die eerstelinge van ons grond en die eerstelinge van allerhande vrugtebome jaar vir jaar in die huis van die Here te bring, en om die eersgeborenes van ons seuns en ons vee, soos geskrywe staan in die wet, en die eersgeborenes van ons grootvee en ons kleinvee te bring in die huis van onze God, vir die priesters wat diens doen in die huis van onze God, en dat ons die eerstelinge van ons grove meel en van ons offergawes en van die vrugte van allerhande bome van mos en olie sou bring vir die priesters in die kamers van die huis van onze God, en die tiendes van ons grond vir die leviete, terwyl hulle die leviete die tiendes sou invorder in al ons landboustede. In baie plekke in die Bybel het die bring van tiendes, die getrou bring van tiendes, het 'n sekere seën tot gevolg. Ek gaan net een gedeelte nou voorhou, en dit is Spreuke 3 vers 9 en 10. Vereer die Here uit jou goed en uit die eerstelinge van jou inkomste, dan sal jou skure vol word van oorvloed en jou parskuipe oorloop van mos. Wat 'n pragtige belofte as 'n mens op die Here vertrou, getrou word aan die bring van jou tiendes. En nou, seker die bekendste gedeelte oor tiendes, wat almal wat oor hierdie aspek praat, gewoonlik aanhaal is in Maleagi. Kom ons lees Maleagi 3 vers 8 tot 12. Mag 'n mens God beroof, want julle beroof my, en julle sê, waarin het ons u beroof? In die tiendes en die offergawe, met die vloek is julle belaai, en toch beroof julle my. Julle, die hele nasie, bring die julle tiende na die voorraadkamer, sodat daar spys in my huis kan wees, en beproef my toch hierin, sê die Here van die leerskare, of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak, en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie. Ek sal ook die springkaan van julle afweer, sodat hy die opbrings van julle grond nie sal verwoes nie. Ook die wynstok op die land sal vir julle nie onvrugbaar wees nie, sê die Here van die leerskare. Hier is soveel beginsels in hierdie stukkie opgesluit. Kom, ek noem net. Eerstens word die tiende hier so belangrik geag dat dit beskou word as diefstal teen God, as jy dit nie bring nie. Dit is ernstig. Tweedens, jy moet aktief by jou tiende betrokke wees. Jy moet dit bring. Derdens, 'n belofte van oorvloedige seën word beloof as jy getrou is in die bring van jou tiende. Vierdens, dit word so ernstig beskou dat jy selfs uitgedaag word om God se belofte te beproef. Dit is die enigste plek in die Bybel wat God vir ons vra om hom te beproef in iets wat hy beloof. En vyftens, daar is 'n belofte dat die springkaan afgeweer sal word, sodat jou oes nie verniel sal word nie. Dit beteken dat hy
van jouw schade, somme maar net schade in jouw bezigheid of in jouw vermoë om inkomsten te genereren, dat hij dit van jou af zal weghouden. Wonderlijke, wonderlijke beloftes en mooie beginsels wat in hierdie stukkie vervat is.